Battery met EMK epsilon en weglaatbare interne weerstand word in 'n stroombaan gekoppel. Die weerstande van R1 en R2 is hoog. Watter kombinasie oor die ammeterlesing sal korrek wees wanneer skakelaar S oop is en wanneer skakelaar S gesluit is? Die korrekte antwoord is D. In hierdie scenario is skakelaar S oop. So die hoofstroom vloei deur die verbindingsdrade, al die pad deur R1 en dan ook deur R2 en dan ook deur die ammeter. So dieselfde stroom wat deur R1 vloei, vloei deur R2 en vloei deur die ammeter. In die scenario waar skakelaar S gesluit is, veroorsaak dit 'n kortsluiting. Die stroom gaan dus eerder deur die toeskakelaar vloei as wat dit deur resistor R1 gaan vloei. Onthou, die resistors het 'n hoë weerstand. So die hoofstroom vloei dus nie deur R1 nie, eerder deur die toeskakelaar, en dan vloei dit deur resistor R2 en dan ook deur die ammeter.